Vanaand. Lekker om weer vanoggend saam te wees. Hierdie week praat ons om weer te droom of weer saam met God te droom. En ek dink dis iets wat ons elkeen soms na smag om net weer te droom, om ons drome te vat en net weer lewe te spreek oor dit, oor daai drome wat die Here vir ons gegee het. Die Here hou wag oor sy goddelike drome in ons lewe en hy sal seker maak dit sal deurkom of hy sal seker maak dit sal uitgevoer word. Ons kan miskien moed opgee, dit mag dalk in 'n plek wees waar ons weerstand het, maar die Here sal wag hou oor ons drome omdat dit goddelike drome is. En ons het nodig om saam met hom te droom, saam met hom die plan te kry vir ons lewens en daarmee deur te gaan. En ek het so 'n paar goedjies wat ek dink belangrik is wanneer dit kom by droom. Die eerste een is om dit in gebed te hou voor die Here. Kom ons bly bid, kom ons bly in gebed oor ons drome voor die Here. Dan het ons geduld nodig. Die Israeliete moes 70 jaar wag. Mag ons nie so lank wag nie, maar hulle moes wag vir hulle belofte om deur te kom. En ek en u het nodig om soms te wag. Dit is Markus 9 vers 26 wat sê, ekskuus, ek lees dit gou, 23, ekskuus, Markus 9 vers 23 wat sê, alle dinge is moontlik vir hom wat glo. Dan het ons geloof nodig. Ons het nodig om te glo in dit wat die Here vir ons het. En die volgende paar goedjies wil ek net weer sê, ons nodig dat ons weer droom. Laat ons weer glo en laat ons weer lewe. En as ons dit doen met deursettingsvermoë, om vas te gryp, amper soos 'n bulhond wat vasgryp aan 'n wiel, om net vas te byt. As ons daai deursettingsvermoë het, sal al ons drome saam met die Here waar word. So, vandag is dit weer, droom weer, dan lewe ons weer. Kom ons bid saam. Vader, ek bid vir elkeen wat kyk en Here, mag ons op hierdie plek kom waar ons net weer saam met U droom. Wat ons net weer miskien 'n ou droom vat en weer herleef of herlewing bring oor dit. Laat ons weer kan droom saam met U. Here, en dankie dat ons weer kan lewe. Dankie Here dat ons die deursettingsvermoë het. Dankie dat ons die geloof het. En Here, mag ons nie opgee op gebed soos wat ons deurgaan in hierdie dag nie. In Jesus naam. Amen.